Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Onthou jy nog vir Samson? Nadat sy hare afgeskeer was en hy deur die Filistyne gevange geneem is, lees ons in Rigters 16 vers 22. Maar die hare van sy hoof het weer begin groei sodra dit afgeskeer was. Die proses van vernuwing het begin. Samson het berou gehad. God het hom sy krag teruggegee en hy het sy lewe beëindig met 'n inspirerende daad van oorwinning. Miskien voel jy vandag asof jy so erg opgemors het in jou lewe dat dinge nooit weer vir jou in plek sal kom nie. Dink aan Samson. God het nooit moed opgegee met hom nie. En hy het ook nie moed opgegee met jou nie. Hy sien jou potensiaal en onthou hoekom hy jou geskep het. Jy is vir groot dinge geskape. En dit is eers wanneer jy in die middelpunt van sy wil vir jou lewe inbeweeg, dat jy ontdek hoekom jy geskep is. Wanneer jy dit doen, begin dinge weer in plek val. Daar is iets baie bemoedigend omtrent Samson. In Hebreërs 11 word Samson gelys onder die groot helde van geloof soos Abraham, Henog en Moses. Hoekom? Omdat God 'n persoon wat soos 'n totale mislukking lyk, kan gebruik om groot dinge te bereik. As hy net mense gebruik het wat perfek is, wie sou hy dan kon gebruik? In plaas daarvan gebruik hy gewone mense met swakhede wat soms groot foute maak. So wat moet jy doen as jy vandag 'n Samson is? Gee jou lewe totaal oor aan God. Gee hom al die stukke en laat hom toe om weer alles bymekaar te bring. Hy kan jou die krag gee om los te breek van die dinge wat jou terughou en wat verhoed dat hy in jou lewe kan werk. Slegs God ken jou potensiaal. Jy sal nooit op jou eie jou volle potensiaal na vore kan bring nie. God moet dit in sy krag doen. So laat hom toe om vandag te begin. Here, ek kom vandag na U toe as 'n gebreekte kruik wat herstelwerk nodig het. En ek vertrou U dat U dinge weer sal nuut maak. Ek vra U om alles te herstel wat die vyand gesteel het. My vrede, my vreugde, my gesondheid, my drome en ook my verhoudings. In Jesus naam bid ek dit. Amen.